Goeiemôre. In die proloog van Openbaring vind ons die aangrypende woorde: die bestemde tyd is naby. En hierdie woorde herinner en maan ons dat God se terugkeer skielik en onverwags en op hande is en ons moet gereed wees. Nou die vraag ontstaan dadelik, maar hoe maak ek gereed vir die koms van die Here? Onttrek ons ons van die wêreld en verkoop al ons besittings en gaan sit in angs en spanning en vrees, te bang om te slaap, want ons wil nie die wederkoms mis nie? Die antwoord vind ons in Matteus 25 vers 1 tot 13 en gaan lees gerus hierdie teksgedeelte rustig deur. Ons lees hier van die 10 meisies wat gewag het op die koms van die bruidegom, maar 5 het uiteindelik sy koms gemis. Hierdie 5 meisies, die Bybel verwys na hulle as die dwaase meisies, was nie onverskillig teenoor die koms van die bruidegom nie. En dit was nie dat hulle gedink het, ag, dit maak nie saak of hy kom of nie. Want hulle het hom langs die pad gaan inwag. Hulle het ook nie onvoorbereid gegaan nie, hulle het hulle lampe saam met hulle gedra. Maar dit wat dit 'n lamp sou maak, die olie, dit het hulle vergeet. Hulle kon net sowel 'n leetas saamgedra het wat gewig het, maar eintlik vir hulle van geen waarde was nie. Hulle het ook saam met ander gewag. So in 'n moderne konteks kan ons sê dat hulle kerk toe gegaan het. Hulle het die godsdienstige dinge gedoen. En hulle het ook nie die koms van die bruidegom gemis, omdat hulle eg menslik aan die slaap geraak het nie. Want almal, selfs die verstandiges, het moeg geword en aan die slaap geraak. Hulle het die koms van die bruidegom gemis, omdat hulle nie gedoen het wat hulle moes nie. Hulle het nie geleef soos ligdraers nie. En toe Jesus Christus die bruidegom uiteindelik kom, was dit te laat vir hulle om te word dit wat hulle moes wees. En ons moet daarom in hierdie kosbare tyd, moet ons suinig wees met ons tyd, in hierdie wagtyd. Ons moet hierdie kosbaarste genadegawe, moet ons spandeer op die allerbeste manier. En dit is om God se lig te reflekteer. Ons moet in ons woord en in ons wandel, moet ons ligdraers wees. Ons moet hoop bring en hoop spreek. Want ons weet, ons is gereed vir die koms van die koning van die konings en die herder van die heersers. En daarom kan ons elke dag begroet met die woorde Maranatha, kom Here Jesus. Kom sluit af met 'n gebed. Heilige Here, laat ek asseblief elke dag leef soos 'n lamp wat lig bring, want U het my nooit bestem om 'n leë tas te wees nie. Amen.